Day 18 of bikepacking Mozambique. So trok het oor my foon gery en hy's stikkend. Ek het nou daarom hierdie Huawei. Die foon is eintlik terrible as jy my vra, maar hy doen die job. Bietjie sardienbroodjie. Besig. Pow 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 pow. Pow. Pow is in die sak. Daar hang die manne. Trap reguit vanaf Mzungu na Gunda, vang 'n slap links 10 kilos en dan sê ek reg by die mango boere. Hola senoras. Hola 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 hola. Hierdie crocs vir my gee volle stoom op hierdie Mosambik paaie. Hey, como está? Obrigado. Hey, obrigado. Ja, in Mosambik kan ek nie kla oor 'n swaar gelaide fiets nie. Kyk na daai man. Is sy manne. Mosambik is uiteindelik nie meer net heuwels nie. Kyk hierso, en julle dit sien op my nuwe foon. Ja, bedombige Mosambik. Ek sop, sop, sop nat. Bye bye. Ja, hierdie heuwels, hierdie bulte. Hy pyn. Hy. Die bodas het my langs die pad gevang en natuurlik was daar mangoes agter in die bakkie. Mango! Oh, oor die brug. Iemand se rooi. Hola, hola. Gunda. Paptyd. Ons sê R30. Ek moet naby die mango plaas wees. For me, no mangoes. Mangoes. Mango plaas. Ek wil hang hulle. Gaan.